Goeienaand, baie welkom by Focus. Ek is Lynette Francis Puren. Bietjie later in die program hoor ons besielkundige hoe om die siekte en die dood wat soms met COVID-19 gepaard gaan te kan hanteer. En ons praat ook oor die behoud van storievertelling in Namakwaland. Sedert die aanvang van COVID-19 het die woord komorbiditeite deel geword van Suid-Afrikaanse woordeskat. Die woord verwys na onderliggende siektes wat in die geval van COVID-19 kan veroorsaak dat mense wat die virus opdoen baie ernstig siek word of selfs sterf. Dis vooral onderliggende toestande soos diabetes en hoë bloeddruk wat tot ernstige gevolge kan lei. Dr. Angelique Kutse, 'n algemene praktisyn en ook die voorsitter van die Suid-Afrikaanse Mediese Vereniging, vertel daar is een siekte toestand waaroor daar min gepraat word wat mense wat COVID-19 opdoen in hospitale laat beland. Regisseur Karen Dorwiel het met haar gesels. Wanneer mense spesifiek na COVID-19 kyk en die verskillende komorbiditeite, is daar een of twee komorbiditeite wat meer rooi ligte laat flikker? Ja, dit is 'n baie interessante vraag en ek dink dit is 'n baie geregverdigde vraag. Ja, ons weet dat as jy oorgewig is, ongeag van jou ouderdom, en jy kry COVID-19, dan is dit 'n verskriklike rooi lig wat vir ons aangaan. As jy nog saam met dit suikersiekte en hoë bloeddruk het, wat nie behandel is nie, wat nie goed gecontroleer is nie, maak jy jou kanse ons klassifiseer mos COVID-19 siekte as 'n matige siekte, of jy kry hom matig en ek kan jou by die huis hanteer, of jy kry hom erg en ek moet jou laat opneem. So dit maak jou kanse geweldig hoog vir opname. Natuurlik ventilasie, of dat jy, soos wat ons altyd sê, 'n pyp gaan kry, wat vir jou gaan asemhaal, of jy kan selfs doodgaan. Dit is ongelukkig die realiteite hiervan. Kom ons kom nou net weer terug na die kwestie van vetsig toe. So as iemand aan vetsig ly, is hy meer geneig om COVID-19 op te doen? Of wanneer hy dit dan opdoen, doen hy dit erger op? Ja, dit is eintlik wanneer hulle dan COVID-19 opdoen, is hulle 'n hoër risikokans. Ek het pasiënte in my eie kamers, maar wat redelik oorgewig was nou tydens COVID-pandemie, maar hulle bloeddruk en hulle suiker was baie goed gecontroleer, so ons het hulle by die huis deurgetrek. As jy ongelukkig COVID-19 kry, erg oorgewig, en dan soos ek sê, suiker en cholesterol en hoë bloeddruk het wat nie gecontroleer is nie, is jou kans net soveel hoër om regtig siek te word. So dis nie die vetsig wat jou die COVID trek nie, dis die feit dat jy wel vetsig het, wat jou risiko verhoog. Is daar in Suid-Afrika reeds navorsing gedoen oor mense wat vetsig het en COVID-19 dan? Hoeveel mense wat vetsig het, doen COVID-19 op aan die een kant en dan aan die ander kant sterf daaraan? Ek het nie die getalle daarvan nie, maar wat ons wel weet, as jy in die, nou te veral tydens die derde golf, in jou intensiewe sorg eenhede geloop het, die oorgrote meerderheid van pasiënte wat daar gelê het, is oorgewig pasiënte, dit is groot pasiënte, dit is obese pasiënte, so hulle, ons praat altyd van jou BMI, dit is die term, en die BMI is hier by die 40+, daai mense doen baie sleg. Goed dokter, ons is nou ongeveer 18 maande lank in inperking. Is dit moontlik dat die omstandighede waaronder Suid-Afrikaners hulle bevind tydens die inperking ook tot vetsig kan lei? Ja, dit is so 'n belangrike vraag wat jy daar vra en ek word so dit duiwel en as mense sê sy of hy is te vet want hulle vreet te veel. Jy weet, hulle kan nie eers sê hulle eet nie. Jy weet, dis daai lelike woorde wat gebruik word. Dit is eintlik baie kwetsend vir oorgewig mense. So wat belangrik is om te verstaan, as jou liggaamsindeks bo 40% is, dan het dit eintlik niks meer so seer met kos te doen nie.
maar met een hele ander hormonale kaskades en inflammatie wat in je lichaam plaasvind. So nou sien ons mense verloor hulle werk, hulle het niks anders om te eet as brood ongelukkig, want dit is bekostigbaar. Hulle is nie meer fysisk actief nie, hulle sit by die huis, so hulle energie wat hulle moet spandeer, dit is dramatisch ingeperk. So, en hoe meer ongelukkiger hulle raak, party mense ongelukkig, weet, toe ons kinders was, het ons maas vir ons gesê, as jy nie jou kos op eet nie, dan gaan die kindertjies in Afrika wat nie kos het nie, hulle gaan honger ly, ek weet nie hoekom hulle honger nie, want ek bedoel, jy gaan afval nie jou kos vir hulle gee nie. Maar ons is dan ook geleer, as ons ongelukkig is, dan gaan mama vir my 'n koekie gee, of mama gaan vir my beloon. So nou sit ons in hierdie pandemie, mense is, ons weer as geweldig baie emosionele probleme, so hulle beloon hulle self weer met eetgewoontes wat sleg is. Dink u nie, daar is 'n verantwoordelikheid op die Suid-Afrikaanse regering en die departement van gesondheid, om Suid-Afrikaners meer bewus te maak van die gevare van vetsig en COVID-19 dan, en hulle amper te waarsku? Ek dink, daar is verskriklike swak inligting wat uitgaan na buite toe. Soos wat ek gesê het, die algemene persepsie, iemand wat oorgewig is, vreet te veel. So ek dink die boodskap moet begin uitgaan. Hoe sekere, as jy tussen, sê maar, jou lichaamsindeks, hoe 28, sê maar tussen 28 en 35, 35 is nog steeds vir my bietjie hoog, daai lichaamsindeks behoort jy te kan afbring met goeie dieetpatrone, oefeninge. So daar moet 'n daadwerklike poging aangewend word van die regering se kant af en van die mediese fondse se kant af om hierdie mense aktief te ondersteun en hulle in te kry in hierdie programme om gewig te verloor, het sy dit met chirurgie is, het sy dit met dieet is. En dan moet die familie, dis die ander probleem, die familie moet betrek word hierby, want die familie moet verstaan wat hulle rol is, want is 'n spanpoging wat hier moet aangewend word om hierdie pasiënt te help, want COVID gaan nog lang met ons bly. Dr. Kotse, baie dankie vir jou tyd. Baie interessant. Net hierna praat ons oor die sielkundige letsels wat COVID-19 kan nalaat. Bly ingeskakel. Welkom terug. Die koms van COVID-19 het baie Suid-Afrikaners se lewens ingrypend verander. Nie net vir die wat ernstig siek geword het nie, maar ook vir hulle geliefdes. Ernstige siekte en die dood laat emosionele letsels. En omdat baie mense nie behoorlik kon afskeid neem of hulle geliefdes in die hospitaal besoek nie, was dit nog soveel erger. Jolien Reed het by opvoedkundige sielkundige Dr. Ilse Karsten gaan 'n kers opsteek. Die afgelope paar weke met die derde vlag is dinge net, het ons soveel mense geliefdes aan die dood afgestaan. En ek het net gewonder in terme van wanneer iemand nou weet dat die persoon siek is en hy word hospitaal toe, die laaste herinnering wat enige kind of familielid sal het, vir al kinders met verwysing na hulle, wat die impak daarvan is. Ja, want hulle is nou alleen, nee. So daar gaan iemand alleen en niemand kan saam gaan nie. En baie mense sukkel met alleen wees, al is hulle gesond. So dink nou net, terwyl ek nog siek is, en ek moet in die hospitaal lê sonder my gesin en my ondersteuningsnetwerk, dis 'n baie emosionele ervaring en dit kan maklik in trauma oorgaan. So ja, die ander kant van die munt is die ervaring en emosies van die gesinslede wat agterbly en hulle geliefde moet laat gaan. Dit kan ook baie traumaties wees. Daar's so baie gevoelens wat hier 'n rol kan speel en natuurlik hang dit af van die spesifieke situasie. Jy weet, as ek dalk daarteen besluit om 'n familielid te laat opneem, sit ek dalk later met skuldgevoelens dat ek nie die regte besluit geneem het nie. So wat weeg nou die swaarste, die skuldgevoelens, die slegte herinneringe?
een besluit namens iemand, terwijl hulle dalk nie in die hospitaal wou opgeneem geword het nie, die afwezigheid van een goede laatste woord of die afscheid. Je weet so, ek dink ons moet besef dat ons keuses in die algemeen nie is tussen een duidelijke reg en verkeerd of een duidelijke goed en sleg nie. Soms sit ek met 3 of 4 opties en allemaal van hulle is minder goed. En dan moet ek tevrede wees met die minste slegste keuse. In ons samenleving het wanneer iemand bezig is om te sterven, is dat die laatste oomblikke net voor iemand, wanneer iemand nou al reeds gesterf is en gesterf het, en dan is dat die oomblik waar die predikant kom en hy kom lees vir jou, wat ons noem jou last rites. Ek denk, baie voel seker dat die element weggeneem is. In een COVID dood maak dit so moeilik vir die mense wat achterbly. Hulle het nie die afscheidsritueel nie. Maar weer eens, mens kan dan op een latere stadium een plan maak om te sê, maar wat kan ons doen om een type van een ervaring te skep vir onszelf? Want ons moet maar doen met wat ons het en waar ons is en wat ons toegelaat word, nee. Ek denk ook, dat is baie kinders wat vandag of een ouer in die dood afgestaan het, of al 2 ouers op terselfde in een spasie van een paar dae verloor het. En ek denk, dit is een baie, baie moeilike tyd vir enige kind. Ouer kinders verstaan so 'n bietjie meer, maar het is hoofsaaklik uit hulle ervaringswêreld. So hulle beleef 'n afwesigheid en 'n emosionele gemis van die persoon wat nie meer daar is nie. Maar soms sit hulle ook met bewustelike of onbewustelike skuldgevoelens oor iets wat hulle dalk gedoen of gesê het, of nie gedoen of gesê het nie. So die beste hier is eintlik maar om tyd te maak vir oop en eerlike kommunikasie in die gesin of die familie, natuurlik sonder om blaam te projekteer of druk te plaas. 'N kind kan maklik oopmaak in 'n situasie waar hulle emosioneel veilig en aanvaar voel. Jy weet, 'n mens kan die geleentheid skep waar kinders dan doelbewus 'n nuwe herinnering skep om moontlike slegte afskeid of geen afskeid nie te vervang. Byvoorbeeld, jy weet, kinders wat baie jonk is, kan dalk deur spel of tekening afskeid neem van hulle geliefde. Ouer kinders en selfs volwassenes kan 'n afskeidsbrief skryf en sommer alles deel wat hulle nog altyd vir die persoon wou gesê het. En dan is daar natuurlik ander rituele, en baie van dit is kultureel of godsdienstig, soos 'n kersbrand of 'n boomplant, 'n gedenkdiens of 'n begrafnis, die strooi van die as ensovoorts. En hierdie dinge is alles om die kind tot 'n punt van aanvaarding van die dood te bring en terselfdertyd 'n herinnering aan die persoon lewendig te hou. Hoe probeer jy om nie skuldig te voel of dat jy half, you know, jammer voel vir jou kind? Gaan jy aan met die lewe? Ja, dit is baie moeilik. Kyk, daar is natuurlik 'n normale rouproses met vreeslike emosies wat daarmee gepaard gaan. En elke mens wat iemand verloor wat naby aan jou is, moet deur hierdie emosies gaan, en jy moet maar deur die proses gaan. So mens kan oplees oor wat die proses is en wat die siklus is, maar mens moet aanvaar dat daar 'n normale tipe van situasie gaan wees waar ek gaan sukkel. Ek gaan sukkel. En ek moet ook sukkel. Jy weet, dit moet nie maklik wees om iemand aan die dood af te staan nie. Veral nie iemand wat naby aan jou was nie. Dis goed om te sukkel. Dis goed om seer te hê. Ons is gemaak om emosioneel te wees. Maar dan moet mens ook kyk, is dit buite beheer? Met ander woorde, as dit totaal en al my funksionering beïnvloed. En dit moet mens natuurlik in kinders ook dophou. Jy weet, slaap en eetroutines, dit gaan in die begin bietjie verander. Daar kry mense drome of nagmerries. Daar's konsentrasieprobleme. En dit is nou maar die ouers, die groot mense, as ook die kinders. Jy weet, dalk is daar emosionele uitbarstings. Mense is dalk in 'n vreeslike huilbui en die volgende oomblik sê kwaad. Kinders onttrek baie keer, ouers onttrek ook baie keer, of volwassenes. So daar is 'n interne prosesering wat moet gebeur. En mens moet vir die proses ruimte laat dat dit kan gebeur. Waardevolle bydra daarin. Bly ingeskakel, net hierna hoor ons by die storievertellers van Namakwaland hoe die Afrikaanse erfenis bewaar word. Moenie weggaan nie, ons is nou terug.
Vir baie mense is Afrikaans deel van hulle erfenis en om stories in Afrikaans te vertel, lê hulle na in die hart. In Namakwaland is die kunst van story vertel deel van die weefsel van die gemeenskap. En dis juist waarom ouer story vertellers werk daarvan maak om die oeroue vorm van vermaak aan die lewe te hou, om so hulle erfenis te bewaar. Regisseur Keith Suister het met van die story vertellers gaan gesels. Oom Joey Kloete is een van die ouer story vertellers hier in die Makwaland omgeving. Hy sê story vertel was in sy kinderdae vir hulle groot vermaak. Hy sê echter bekommer dat hedendaagse tegnologie stories van ouds stadig laat uitsterf. Toe ek 'n kind was, ons kinders was, het ons die TV's in draadloze en selfone gehad. En dit was ons vermaak. As ons nou die aand daar rondom die vuur sit, dan vertel pa ons nou stories. Jy weet, daaroor lag ons. Dit is nou baie lekker geweest daarie. En wat my betref is, omdat ek daarie tyd, jy weet, het vir my so aangenaam is, ek het eindelijk gehaastig dat het met antwoord het. Een paar kind van ons histories vertel. Daarom wil ek dit behoorlijk blij, want ek vertel my kinders ook storiekies. En as jy nou vraag van waarom dit met behouden blij, is, jy weet, die plek wat hier gemaakt het is, ek wil eindelijk die naam gee, ek wil nie vergeet waar ek kom hier verstaan. Daar is een story achter elke gebouwtje of as ek dit kan noem, elke ronde is hier, elke oond of hier, daar is een story achter dit. Dit is soos ons groot geworden. En as die story nie vertel word, dan word het vergeet van opa en oma, vergeet my herkomst. So dit is vir my baie belangrik. Die 80-jarige Oom Toekie Kloete vertel een story soos hy is. Oom Toekie is net soos Oom Joey bekommerd oor die voortbestaan van die kuns om stories te vertel. Kyk, ek is 1941 as ek gebore. Die 12e van die 7e maand 1941 as ek gebore. En die kinders wat nou van daar bore, hulle weet nie wat ons deurgemaak het. Ons het asbrood geëet, ons het roosterbrood geëet, ons het, as ek moet die woord sê, koude koring, gebrande koring wat jy brand. As ek hom in my sak steek, as sit ek in my sak, dan moet ek, daar is die tyd om te stap. Ek moet traaf, want hy is te warm in my sak. So is hy koring so lekker. En hy is al lekker koring. Hy is nie so goed, hy is gaar brood, as jy hem so eet. Maar toe kom die bittere scheiding, die dood roep, as ver hier van my. Raymond Wolmer is die aanbieder van die geselfprogram in die kookskerm op die plaaslike gemeenskapsradio. Raymond sê, dis die radiostasie se plig om plaaslike storievertel talent na vore te bring en behoue te laat bly. En dit is deel van ons kultuur, is deel van ons taal, dit is deel van ons ervaring, vooral in Namakwaland, want die storievertellers, onder andere oorlede Oom Eysterman, oorlede Dr. Arrie Bekes, huidige Oom Toekie, Oom Joey, Oom Piet, al die manne, vertel stories, nie grappe van jakkels en wolf nie, maar stories wat werkelijk gebeur het met hulle deur die jare heen, met iets snaaksigheid aan. Kom ons praat oor taal. I mean, in Namakwaland word daar Nama woorde gebruik en daar word Nama gepraat en Afrikaans gepraat. Maar baie mense voel dat hulle is nie deel van dit is nie deel van hulle kultuur nie. Wat wil jy rondom sê? Nee, dit is ongelukkig is dit deel van die kultuur, want jy het my nou gekabel. En as ek jou dit sê, jy het my gekabel, jy het my nou onverwags gevang. Of wanneer iemand sê, hy goh, dat is ek daarom nou verbaas. Dan sê hulle, dat is ek daarom nou gekouwam. En dit is deel van ons Namakwa wees. Ons het namme woorde, want as ek nou vir jou sê, Keith, jy is een brekerige ou. Dan gaan ek jou nie sê, jy is brekerige, dan sê ek, jy namme. Dit is betekent, jy is een spoggerige ou. So is deel van ons kultuur.
Vir Elanuska van Neel is story vertel na aan die hart en juist daarom probeer sy om deur middel van vertonings, opvoerings en projekte bewusmaking te doen. Dis 'n hartsaak vir my. En vanweer die aard van my werk in Namakoland en vooral by die radio, het ek 'n platform waarvan dan ek bewusmaking kan doen en dan natuurlik ook projekte van stapel te stuur soos die Namakolandse kampvuur kultuur storie aand wat ons dan sal loods op die 23ste Oktober by Springbok se skougronde waar ons plaaslike storievertellers 'n platform gaan gee waarvan dan hulle stories kan vertel, nie net vir die entertainment daarvan nie, maar ook natuurlik vir die behoud daarvan. Die idee natuurlik met hierdie eerste kultuur storie aand is dat ons in die toekoms baie meer sulke aande sal hê. Storievertelle is in die sosiale fiber van ons mense. En ons moet seker maak dat daar altyd 'n platform is waarvandaan hierdie stories vertel kan word. Met die oog dat dit behoue sal bly en dat 'n volgende generasie nie net die stories sal hoor nie, maar die stories sal oorvertel aan hulle volgende generasies. Nou, ek hoop hulle sal van daardie stories op ons Facebookblad ook deel met die res van die land en ons kykers wat nie in Namakoland kan uitkom nie. Onthou Fokus word elke donderdagoggend om 10:30 op SABC2 herhaal en ons is ook steeds beskikbaar op YouTube. Indien jy met ons kontak wil maak, kan jy ons Facebookblad besoek of ons e-pos stuur. Ons lees graag jou kommentaar, jou tweets en jou voorstelle. Jy stuur dit aan fokus@sabc.co.za. Bly op hoogte van al ons stories op ons Facebookblad. Dis ons Fokusblad daar op Facebook by Fokus SABC en dan kan jy ons ook volg op Twitter by FokusZA. En baie dankie vir al die terugvoer. Ons hoop jy kan volgende woensdag aand om 7 weer by ons hier aansluit op SABC2. Tot dan, gesond bly.